Wanneer ons halveer in wiskunde, soek ons die helfte van een getal. Kyk na die volgende lemoen. Hierdie is 1 hele lemoen. Maar wanneer ons hierdie lemoen in die helfte snij, bedoelend halveer, dan deel ons hom in 2 gelijke dele. Daarom, wanneer ons halveer in wiskunde, deel ons eindelijke getal net in 2 gelijke dele. So wanneer ons halveer, deel ons eindelijk net een getal in 2. Kom ons kyk na 'n methode om te kan halveer. Nou, 'n methode is eindelijk net 'n manier om by 'n antwoord uit te kom. Daar is baie methodes, maar vandag kyk ons net na 'n spesifieke een. Kom ons kyk na hierdie getal, 284. Ons wil dit halveer. Ons gaan by die grootste baan begin. Dit is die 2. Ons gaan kyk hoeveel keer kan 2 in 2 inpas. Ek kan 1 groepie maak van 2. Daarom gaan 2 1 keer in homself. Omdat ek by die grootste baan begin het, gaan ek ook my antwoord by die grootste baan neerskryf. Ek is nou klaar met die 2. Daarom kan ek aanbeweeg na die volgende getal, die 8. Die 8 staan eindelijk vir 80. En ek wil kyk hoeveel groepies van 2 kan in 8 inpas. So 8 gedeeld deur 2 beteken dat daar 4 gelyke groepies in kan pas. Daarom skryf ek die 4 neer langs aan die 1. Ek is nou klaar met 8 of 80 en daarom beweeg ek na die 4 toe, die laaste getal. Dit is 4 ene en ek wil kyk, wat is 4 gedeeld deur 2? Hoeveel groepies kan gelyk van 2 in 4 inpas? Daar kan 2 gelyke groepies inpas. Daarom is 4 gedeeld deur 2, 2. Omdat dit my laaste getal is, in die ene baan, skryf ek dit agteraan. Dus, 284 gehalveer is 142. Kom ons oefen hierdie methode. Kyk na die volgende somme en skryf dit neer in jou boek. Volg die methode wat ons so pas geleer het en kyk of jy by die regte antwoord kan uitkom. Stop die video na elke nuwe vraag. Probeer die som en daarna speel jy die video verder aan om die antwoord te sien. Onthou om by die grootste getal te begin. Halveer nou 206. Dit is 103. Halveer 482. Dit is 241. Halveer nou 226. Dit is 113. Halveer 628. Dit is 314.